Jy wag dalk vir die regte tyd om iets in jou lewe te verander. En ek verstaan dit, want ek het ook dit gedoen. Maar op 'n stadium moes ek eerlik wees met myself. As ek aanhou dieselfde dinge doen, kan ek nie verwag dat my toekoms anders moet lyk nie. Toe ek begin het met my aanlyn besigheid om nuwe skills te leer, het ek nie geweet wat ek doen nie. Ek het nie 'n perfekte plan gehad nie. Ek het nie geweet waarheen dit my sou vat nie. Ek het net geweet ek wil vir my en my kinders meer opsies skep, meer sekuriteit, meer keuses en daarom het ek begin. Nie perfek nie, nie sonder vrees nie, maar ek het begin. En vandag leer en bou ek steeds. So as jy vandag voel jy wag vir iets om te verander, dalk is jou eerste tree nie om alles uit te figure nie. Dalk is dit net om te begin. So mamma, as jy wil sien waarmee ek begin het, skryf vir my ja onder. Ek deel met liefde die gratis klas met jou sodat jy self kan kyk of dit vir jou is.